Hoe smaak dit my? Kom wil die ding nie trap nie. Nee, maar kyk hierso. Hy het nie 'n ketting op nie. Hy korte rabbe. Hierdie is 'n tamatie. Ons ken hom as 'n groente. Hy lê ook altyd daar neffens die groentes, maar blykbaar is dit eintlik 'n vrug, alhoewel jy sit hom nie in jou vrugte slaai nie. Blykbaar sy plantskedule en saad maak dat hy 'n vrug is. Nou Mooketsi is die hoofstad van tamaties in Suid-Afrika en daar hou hulle hierdie Saterdag, die 10de Augustus, 'n reuse fees. So van 7 uur tot 8 uur af, elke kwartier trek daar 'n lot fietsse weg. Afstande wat wissel van 70 km tot 5 km. Nou kyk, hulle doen dit op fietsse. Die Engelse woord vir 'n fiets is mos direk vertaal van die Afrikaanse woord wat aanvanklik die baie-sikkel was. Toe maak hulle dit 'n bicycle. Nou verder is daar ook 'n potjie kos kompetisie wat 2 uur begin. Maar luister, jy kan nou nie 5 voor 2 daar aangeslenter kom nie. Nee. Teen daai tyd moes jy al jou beplanning gedoen het, jou aankope, jou uitpak, jou uitsorteer, alles agter mekaar kry. Dit waarop jy jou potjie gaan maak, met ander woorde die warm goed moet al reg wees. Jy sou teen daai tyd al ietsie te drink moes ingeskenk het, want stiptelik 6 uur begin ons daai potjies te beoordeel en dan is daar reuse pryse. Verlede jaar het 'n vispotjie gewen. Ek hoop dit was haai nie. Nou wat gebeur dan daarna? Wel, ons is nou nie in 'n kierikoshuis dat ons dan al gaan slaap nie. Nee, dan gaan ons dans en partytjie langarm in die ou nag in. Maar as jy nou nie wil fietsry of potjie nie, kan jy kom net vir die dans. Of jy kan net kom vir die kuier, want daar's stalletjies te ete en te drinke. Jy weet, jy kom kuier saam met ons, want jy weet mos, niemand kuier so lekker soos 'n Suid-Afrikaner nie. So al hierdie lekker kuier het te doen met fondsinsameling vir ZZ2 se kleuterskool en Tamatieland. So kom geniet die dag saam met ons, man. Te ete, te drinke, te kuier en dan het ek ook 'n paar verrassingkies of twee, want ek gaan immers julle MC wees en 'n beoordeling van my eie doen. Onthou net, dis by Mooketsi. Dis nou so oos-noordoos van Polokwane, ook bekend as Polokwane. Sien julle daar Saterdag. Ek kan nie wag nie. Cheers.